Vrienden, welkom bij Kosmeester Kortus. Soos julle weet dat ek op een skaapplaas groot geword en as daar nou een ding is waarvoor ons huisgesin lief was, dan was dit nou vir een lams skouertjie gewees. Of een lamsblad, soos ons het genoem het. My moeder het altyd gesê, die beste deel van een skaap is sy blad. En sy het nog altyd gesê, weet jy wat, soms wens ek, een skaap was net blad gewees. Vrienden, vir hierdie ongelooflike, eenvoudige, geurige en smakelike resep, het ons so waar as die vet, net 5 bestanddele nodig, en dit sluit selfs die water in. In hierdie geval het ons nodig 1,5 koppies water, 2 uie oor die lengte geslei in kwarte, ons het 5 matige grote aardappels nodig, en dan is hierdie sowat 'n 2 kilogram lamsblaadjie. Dan het 'n mens nodig die braaimeester geur vleispisserye. As jy nie van dit in die hande het nie, dan is net doodgewone sout en witpeper nodig, om van hierdie lieflike karoo lam 'n onvergeetlike gereg te maak. Vriende, ons begin sommer onmiddellik en ons sit die oond op 180 grade Celsius met die waaier aan. Die eerste stap is, ons voeg die water in. Ons voeg nou die uie by. En nou sit ons die aardappels by. Ons gaan nou ons lekker lamsblaadjie boop sit en met die Kosmeester Kortus braaimeester geur besprinkel. Hierdie lieflike lamsblad gaan nou vir sowat 3 ure in die oond wees. Ek gaan hom nou in die oond sit en so na 1,5 ure gaan ek hom omdraai en ek gaan hom toe. Dit is 1,5 ure later. Die vleis begin lekker sag word en ons kan het nou omdraai en ook aan die andere kant geur. Hierdie lam was nou ingewees vir 2,5 tot 3 ure. Kyk net hoe verskriklik sag is dit. Hierdie aardappels is so super sag en ons gaan nou hierdie blaadjie vir die laaste 10 tot 15 minute aan elke kant in die oondbak oop, sodat die blad pragtig bruin en geurig kan raak voor optiening. Die lam het nou oopgebak, kyk net hoe fantastisch lyk hierdie blad en ons kan hom omdraai. Vriende, hierdie lam is super sag en reg om gesny te word. Hierdie vleis is super sag. Ek kan nie wag om dit te proe nie. As jy dit nog nie probeer het nie, doen dit vandag nog. Beste wense.